Maar nou is dit tyd vir so 'n lekker musiekie op jou goedvol ontbyt program. Ons kuier vanoggend saam met een van Suid-Afrika se mees bekende Afrikaanse kunstenaars. En hy maak al vir ons lekker musiek. Hoor jy, is oor soveel jare oor 'n klomp verskillende genres. Ek praat natuurlik van Dewald Wasserfall. Hy is hierso. Hy spog met 'n splinter nuwe album, Ek en Jy is die titel. Maar voor ons 'n bietjie daaroor gesels, hier is hy eers met een van sy grootste treffers van sy vorige album wat laas jaar nommer 1 bereik het op die radiostasies. Eendag as ek groot is. Vat dit weg. Was haar te jonk om op 8 jaar oud die woorde te glo uit 'n prinses se mond. Vir jou sal ek lief hê tot die dag van my dood. Dit is waar vir 'n rukkie, maar toe word ons groot. As ek kon kies, sou ek dit oor wou hê. En ek sal jou my nooit laat uitoorlê. Jy weet hoe jonger 'n hart, hoe groter die hoop. Jy het verander hoe ek nou deur die lewe loop. Jy my beloof, my beloof tot die dag van jou dood. Jy met jou woorde, met jou woorde my altyd laat hoop dat as ons groot is, eendag as ons groot is. Ek weet nou jy het nooit bedoel dat as ons groot is, eendag as ons groot is. Na alles oud sal ek jou nooit blameer. Jy was te jonk om woorde te wou keer. Maar ek weet vir my siel, daar was oor genoeg tyd om te sê jammer, jy wil 'n belofte wegspuit. Jy my beloof, my beloof tot die dag van jou dood. Jy met jou woorde, met jou woorde my altyd laat hoop dat as ons groot is, eendag as ons groot is. Jy sal nooit weer, jy sal nooit weer to feel in wat jy kon voel. Jy my vergeet, jy my vergeet. Ek weet nou jy het nooit bedoel dat as ons groot is, eendag as ons groot is. Ek verlang na die tyd die lewe lang verby is, as ons groot ek mis. Een belofte wil lang reeds verby. Was haar te jonk om op 8 jaar oud die woorde te glo uit 'n prinses se mond. Jy my beloof, my beloof tot die dag van jou dood. Jy met jou woorde, met jou woorde my altyd laat hoop dat as ons groot is, eendag as ons groot is. Vergeet ek weet nou jy het nooit bedoel dat as ons groot is, eendag as ons groot is. Yes, like a top Afrikaanse talent hier net in op jou goed voor by program. Dewald, lekker om jou te kuier, en Danny ook, laas dan ek het al goeie môre vir jou ook. Jis, hoe voel julle? Kan ek net sê want hulle het gisterand gegig tot die vroeë oggendure van die oggend, hè? Ons het geshow tot ongeveer, ons het een by die gastehuis uitgekom. Yes, ou, wel. Ons is tamelik moeg. Baie dankie dat jy op tyd is vanoggend en vir ons lekker musiek maak vanoggend. Natuurlik. Gesag met die musiekvideo van Eendag as ek groot is, genomineer vir 'n Guma toekenning 2014. Op YouTube, hoeveel nou? 360.000. 360. Waar gaan die musiekvideo? Vertel my 'n bietjie, hoekom maak hy? Hoekom is dit so 'n sukses? Ek het geen idee hoekom dit so groot sukses nie. Ek dink dit is 'n goeie sang. Hulle hou nie noodwendig van my nie. Ek dink dit is 'n fenominale video. Gerard van Rooyen van Sferatical en André Odendaal het gedirek. Ongelooflike job gedoen met die video en
ek dink dis waarna mense kyk. Hulle wil connect met die story. Yes, maar dis 'n lekker liedjie, maar jy is ook hier om ons gaan 'n bietjie later gesels oor jou splinter nuwe album. Ek en jy, hè. Baie opwindend, baie opwindend. Ek meen jy maak al vir ons soveel jare lekker musiek. Ons kan nie wag om 'n bietjie meer te hoor oor hierdie album nie. Bly ingeskakel. Dewald kuier vir ons saam met ons vir die res van die oggend met so 'n bietjie nog lekker musiek wat later hier opkom. Jy goed voel om by program. Next up though, of course, we all live in the modern day and age, 2014, and if there's one thing we all have in common, it is of course technology, and that technology is spilling over into our classrooms. Let's have a look.